Eet hom, my meisie, eet hom. Hoe is dit ou Chokkie? Loop jy crazy af? Grind jy die wêreld? Ons sien mos. Jy is hom byna moet deurgrind. Hy is vrot van die geputheid. Hy is nie so erg nie. Ek sê jou, hy is gaar. Hy sal nog loop. Jy mors jou tyd met die ding. Hoe lyk die big eens? Huh? Hom kry jy nie weer aan die loop nie. Krank is seker ook gaar. Hy slaat hom om die eerste draai. Kan hom ons laat sny. Jy mors jou geld. En jy meer vra as wat die hele ou ding werd is. Hy is gaar van voor af tot agter by die exhaust uit. Gaffer taxi. Jou maai? Maar het al gekom. Ek sien hier die jack gekoop. Daar is 'n klomp geld vir 'n miskryer. Los hom my damn kar, jy Jack betaal. Moet net met jou praat. Ja, wat? Sommige een van die daad jou man die loop. Hy's gaar. Hy sal nooit loop nie. Hy gaan sy bearing slaan. Toe nou man, maak sommer 'n ou grappie. Een van die dae loop hy dalk nie Jy weet sê wat hom wil hê. Daai goed koop ek nie. Of koop dit aan ma, koop jy gemors. Jy koop jacks, ja, die kan jy koop. Nou is my goed gemors. Weet jy hoeveel goed doen ek met hierdie goed? Weet jy hoeveel opgebreekte huise het hierdie goed? Hierdie goed al help regmaak. En weet jy hoeveel mense het hierdie goed al tot inkeer gebring? Nee, maar koop vir jou jacks. Miskryers vir die maroon gemors. Gemors. Dis my kuns, verdomp my talent, my kuns. Ja, ekskuus as jy nou eksepsie gevat het, ou Chokkie. Maar ek kan dit nie vat as iemand iets van my lewenstaak sê nie. Man, ek het nie geld nie. Daar's ook nie meer plek in die huis nie. Jou ma sal altyd 'n plekkie maak. Sy kan kuns waardeer as sy hom sien. Ja, ma sal hom seker koop. Sy koop in elk geval al my ander dag een. Jy moenie maak of ek jou ma vir 'n ride vat nie. Ek het vandag 'n baie mooie Chokkie. Wag, ek wys jou gou. Jy het omtrent al die hele Bybel verkwansel. So uit die Bybel nie is my eie gedagte. Goeie gedagte gehad nou die nag, Chokkie. Kyk so, Chokkie. Hy verkoop goed. Vanmiddag 3 by die hotel. As die ouens wil huis toe gaan en hulle begin dink, daai het ek hulle. Moet ons nou daai ding in die huis haal? Wil hom Giel en ma nou uiteindelik trou? Na hoeveel jaar se saamslapery? Jy moenie lelike goed praat nie. Ek en jou ma is nie sleg nie. Jy weet jou ma wil nie met my trou nie oor die pensioen. Nou, oom Giel slaap hier by ma nie. Oom Giel slaap by die pensioen. Ek sal nie laat jou beledigings op my vat nie. Ek en jou ma het 'n reine liefde vir mekaar. Soos 'n man en 'n vrou mekaar moet lief hê. Dis die waarheid, alright. Skaam jy jou nie? Ek was altyd goed vir julle. Soos 'n vader kan jy sê. By die pensioen kos en onder die komberse. Praat ek kombers stories met kinders nie. Stories. Jy is bevoederd vandag, hè? Gaan jy nie dalk 'n aanval kry van sien nie? Ek het nie 'n aanval van sien nie. En ek kan so bevoeterd wees as ek lekker kry. Betaal meer vir my board en lodging in hierdie huis as om Giel. In my eie ma se huis. Jy verdien goed, jy moet praat. Ek speel nie perde nie, dis die verskil. Dag Albertie. Middag Michiel. Ou Joggie. Yes. Albertie. As ou Joggie so is, gaan hy sien, dink jy nie? Maar ek weet nie hoe meer kom maar nou is hy. Nee, ek sê jou. Hy moet net sien waar ek by is. Is tyd dat ons weer 'n slaggie hoor. Sê jy, ou Joggie? Ja, gaan maar gaan sien nie. Nee, jy gaan sien hoor, ek ken jou. As jy so opstrapper is, gaan jy sien no two ways about it. Ek is siek vir sien. Gaan ook nie. Is 'n gawe om jou medemens om jou talente te dien, Joggie. Die dag se nog kom met ek en jy saam 'n tent loop opslaan. Ja, wat ou Joggie jong? Ek sê jou, jy het dit. Laat my nie gebruik nie. Jy, hy is lekker op strapper as Albertie. Nee, sien gaan hy sien voor môre nog. Laat jy reis, Michiel. Ja, vra. Liewe Vader, gee mens talente net vir klotte soos hy om te misbruik. Nie laat ons gevoelens kry nie, my ouma. Want ma is in die huis. Hallo Joggie man, wil jy nie 'n shot sien nie? Ek wil gesien nie. Ook nie vir jou nie. Vir 'n pel man, kos jou niks. Voete. Is jou nie druk nie. Is jou nie druk nie. Ek het aan vandag amper 'n Jood gedonder. Ek sê ek het vandag amper 'n Jood gedonder, Albertie. Hom sê, Ja nee, as hy verder gevoeter het, het hy gerol. Moenie 'n man staan trap as hy in die moeilikheid sit nie. Galbertus loop half met daardie blikkie. Sure, Jokkie. Luister jy, Albertie? ja, oomie. En wat sê ek, Albertie? Hom sê hom het vandag amper 'n Jood gedonder. En wat sê ek nog, Albertie? Hom het moeilikheid. Is hier sommer sulke moeilikheid, die Jokkie. Hulle wil my masjien vat. Ons my hele lewe daarmee heen my. My brood. Die Jood wil my masjien vat, maar hy het vir hom vasgeloop. Geel swart slaapie. En ons sommer raak ons staan moeilik hou met my. Maar ek sê vir hom, "Hoe ken jy my?" Sê ek. Magtig, ek dek al jare by die man. Meneer Strout, sê ek. Hoe ken jy my? Hoe ken jy my? Vra ek hom. Nee, maar dis sus en is so en is weet dat die perdeskuld nie mag oorstaan nie en is sus en is so by die 30 ons en dis nou betaal of is my masjien. Maar ek sê vir hom, hoe ken jy my? Hoe lank bek ek al by jou? Ken jy my vir 'n man wat nie betaal nie? Ek onder my bekking skuld of hy skuld nie. Ek was warm, is nou nie twee nie. Hoe ken jy my, meneer Strout? Hoe ken jy vir Giel Swarts? My masjien is my brood, is my kuns. Waar dink jy moet ek my goed druk as jy die ding vat? Vra ek hom. Nee, maar as nou betaal of is die masjien. Gee my tot maandag, sê ek. En hy is die kant toe en sy toe en toe die kant toe, maar ek staan. Vandag vat jy nie aan daai masjien nie. Jy ken nie vir Giel Swarts nie, maat. En toe wou oom hom donder. Eintlik nie toe nie. Maar toe ek warm was, boetie, hy moet net skeef gepraat het. Hy is nou nog moeilik. Chokkie. Is my masjien nou nie my brood nie? Sure. Hey, dit is 'n lelike ding. Hy Mary net verlede week haar pote opgetel het. Maar as hy jockey. Hy het haar gehou dat haar kop deur staan, die bloody stewards is blind, gekoop. Ja, dit was 'n vrot perd. Het jy haar averages gesien? Het jy gesien wat sy laas week geklok het? Selfde afstand. Ja. Magtig. Magtig. Hey, jyt, maar ek is in die moeilikheid, ou Chokkie man. Man, ek het 'n jack gekoop. Ek wil nie leen nie, Chokkie. Jy nou net 'n ou seentjie kan sien voor môre, net vir my 'n rigting gee, dan is ek reg. Ek het die perd, ek wil net seker maak. Hè? Toe Chokkie, kos jou niks man. Vlieg, man, vlieg. Yes, ou Chokkie man. Jy is in die regte mood en alles. Jy is altyd so op strapper as voor jy sien. Reg my meisie. Middag. Giel. Nou is dit weer 'n lekkery van voor af tot die transaksie voor is. En hoe is my meisie vandag? Nee, goed dankie Giel. Middag Antie. Middag Albertie. Ek het jou nou die nag gesê ek het 'n goeie gedagte gehad. Kyk hom so. Ja. Ja, dis 'n mooi gedagte. Die ding, die gedagte van my gaan nog baie goed doen. Al kan ek dit nie sien nie. En hy verkoop goed. Dis 'n baie goeie gedagte Giel, maar Trou, trou ek nie. Maar ek het mos nou nie sing toe gepraat hier. Ek is mos maar die vader des huises hier rond. Dis nie dat ek jou wil druk om te trou nie, my meisie, maar as die kinders nou die ding kan sien, Kinders sal jou nie vir 'n pa vat nie, Giel. Nie voor ons trou nie. En trou, trou ek nie. Die pensioen hou my op my eie paar pote. as jy dat ek nie kan sorg nie, my meisie. Ek kan nie sonder die pensioen klaarkom nie, Giel. Wel, kom hulle ook môre. En hulle sê vir my net oor hulle pa se plaatjie in die noorde opgetel. Wat trou ek nog nie. Dis nie dat ek nie lief is vir jou nie. Ek weet nie of oor hulle pa dalk ergens in die noorde met die shocks rondloop nie. Ek wil nie met twee mans sit nie. En wat moet ek doen as jy wegval en ek sit alleen sonder die pensioen? Maar my meisie, jy vat my verkeerd op. Ek ken jou gesindhede. Is net dat die dinge mooi gedagte is vir die kinders. Ek meen, dan is ek tog ook iets in die huis, hè? Ma, koop my damn ding en kry klaar. Kinders hou nie van die dinge nie. Maar ons liefde het nie wet nodig in my hart. Ek meen, ek het jou lief. As oorlede pa nou nog lewe, alright. Ek meen, alright. Hoekom laat jy nie vir Chokkie 'n shot sien oor oorlede pa nie? Ek meen, hy is nou al hoe lank, oor die 20 jaar soek. En jy kan mos nie so aangaan nie, my hart. Laat Chokkie 'n shot sien. Moenie Lola Chokkie sien nie, Giel. Maar dit kos hom niks in my hart. Ja, I'm bang hy kom terug, Giel. Ek meen oor hulle pa. Hoe kan jy nou so 'n ding vra vir 'n man wat elke nag bang is hy verloor sy ou meisietjie dalk, hè? Maar jy is wettiglik sy vrou, my hart. Nou sien jy nie hoekom ek bang is dat Chokkie daaroor moet sien nie. Hoe nou? Ou Tom ding. Maar jy is lief vir my. Lief vir jou is ek lief. Kom my ding laat die stories kan inkry. My kind, ook jy wil niks aan my verkoop nie. O, hy wil nie. Maar koop ons nou niks nie, my kind. Ag nee. Ma koop nooit die ding nie. Maar môreoggend as ma uit die slaapkamer kom, is daai ding weer verkoop, alright. Ag nee, my kind. Ag nee. Kom maar, Bertus. Er is sewe agsters kom vat. Kinders maak my baie keer baie seer oor die ding. Wat 'n ding nou? Oor ek nie trou nie. Oor die saamblyery. Ag, toe maar my hart. Hulle word ook later aan groot. Jy moet maar vir Chokkie laat sien oor oorlede pa. Ek sal dit nooit oor my hart kry dat hulle van my moet sien nie. Die sienery maak hom baie seer, Giel. Laas was hy week af siek. Ja, nee, hy is snaaks alright. Eers bevoeterd en dan soos 'n lap. Ja, kyk hom vanmiddag so. Hy gaan weer sien alright. Voor môre sien hy so eerlik. Voor môre middag, dalk vanaand nog. Wil jy alweer perde toe, Giel? Ek het groot moeilikheid, my meisie, groot moeilikheid. Jy het baie verloor. Is hy jockey? Hy het daar gehou laat haar kop deur staan, die blerrie steward sien niks. Boggerol. Is jy dan Saterdag daar? Sorry my meisie, sorry. Maar jy weet hoe's ek. Ek het ook maar my swaktetjies. Maar hierdie week het ek 'n baie goeie perd. Hey, maar ek het lelik moeilikheid opgetel. Ek het 'n paar rand gemaak op daai taxi, maar Strout wil my masjien vat. Nou wat moet ek maak sonder my masjien? Waarop moet ek my goed druk? Sokkie net 'n shot wil sien. Sokkie moet sien, magtig. Die ding van oorlede pa vreet my ook al lankal. Jy moet my help, my meisie. Ek kan nie my kind verloor nie en ek moet maandag opdok. Toe het ek nou so gedink. As jy nou een van die oorvat en ek het 3 verkoop en jy kan die preekstoel op hierdie naweek klaar kry en ek kan môre ietsie maak op die perde, dan kan ek die masjien los. Jy sien? Wil jy die doek nou al maandag klaar hê? Dan vat dit tog nog 'n week voor die gemeente betaal. Dis laf. Daar's nog 2 letters oor en die gouddraad werk swaar. Nee, Giel. Nou is ek klaar. Dis sê ek nou vir jou. Giel Swart speel nie weer perde nie. Ek sok nie nou net vir my seker te kan gee oor môre. Dan kan ek mooi regkom met die masjien. En dan is oorlede pa ook sommer uit my agterkop uit. Nee, dis nou die laaste, my meisie. As jy nou net vir ou Chokkie kan ompraat om my ou seentjie te sien voor môre. Nou moet nou nie kwaad word vir ou Gielie. Doen dit nie aan my kind nie. Maar dit kos hom niks in my hart. Jy sien self hoe opstrepper hy is. Hy gaan tog sien of dit nou is of later. En sien hy voor môre, dan is dit gouer oor. Jy sien self hoe opstrepper hy is. Jy moenie so maak nie, jy sal moeilikheid kry. Hy ook te dik dik voor breakfast. Middag. Middag my kind, lekker gewerk? Ja, ma. Ek vrou is vandag. Hoe is dit? Wat maak hier Timmy Jakes? Bietjie af van die af. Ek gaan kyk. Jou man is lekker vir Vrydag. Jakes man, ek het groot geldmoeilikheid. Ek kon nie eers 'n ou drinkdingetjie bekostig Ja, nie. die operator speel op Vrydag ook net so bietjie. Jakes. Yes. Wat laat jy aan, Jakes? Ou Chokkie moet die ding opgee vir 'n bad job, man. Lekker gat vanmiddag. Sis Jakes. Sis. Jakes. Weet jy moet nie al die lekker goedjies sê vir my sis tot dit donker word. Alberus, sê vir jou is van Dale moet hulle bekertjies bring, die operators het gepen. Ek sê jou Chok, Jy moet vir Chokkie los hy so is. as jou rekkie skiet gee as jy hom sien ek sal ry. Vat jou maar kop toe. Is dit Jakes? Die ou is vandag 'n stukkie drink. Nee, skink maar ou vriend. Die soet giet, die bloed giet, van die cherry se rond giet en die Half Jack se clean giet. En die moeilik giet. Nee, van moeilikheid praat die Jakes. Ek is in 'n lelike ding. Jy dink jy het moeilikheid. Jy moet my nou hoor. Ernstige ding wat ek en as ek praat groot waarheid. Alright, let money talk. As jy groter moeilikheid het as ek gee ek jou 'n kas van die kos drink jy se lekker dik op die ding. Sy pas moeilikhede Vrydag is Vrydag, jy gaan die moeilikheid. Hulle wil my masjien vat. Hy vervloekste Mary net haar pote opgetel het. Nou man, ek loop nou. Ons het te min vir vanaand. Vanaand drink ek en jy groot dinge dood. Maar laat ek jou vra. Jy dink jy het moeilikheid. Hoeveel meisies het jy al in die ander tyd? Kou daai ons 'n stukkie, ek gaan al die juice. Ah, so ding. Ah, so ding. Hey, janners. Het jy bietjie? Oh, strepper is ons so aan. Hallo Timmy. Vir jy en Albertus moet loop. Ek wil met Chokkie praat. Jaag jy ons nou weg? Nee, sê vir my jy wil my nuwe plaat hoor. Kom Albertus. Boetie, Hallo Timmy. Het nou Giel laat sy ding verkoop. watter? Ag, maar hy het weer een van daai goed van hom hier aangevra. Jy moenie weer Sal begin nie. Ek sal so dik vir jou. Maar koop nooit voor ons nie, want môreoggend by die slaapkamer kom as daai ding weer verkoop word uit. Jy moet my help, Boetie. Want ek het 'n jack gekoop, ek skaal. Boetie, ek moet met jou praat. Wat vreet jou? Ek is bekommerd. Oor wat? Magtig, man, Boetie, ek is in die moeilikheid. Man, wat sal moeilikheid? Boetie, man, magtig, ek is oor my tyd. Kleintjie. Ja. Jackson. Wat die man ons al aangedoen het. Vir wat voeter jy ook met hom? Hy skorrie morrie so groot as wat hy is. Carry on. Trou met hom en kyk. Nou het my suster dan ook nie gemors. Elke vrou op hierdie plek is 'n merrie. Jy ook al. Vir wat ook soek jy nie beter mans nie? Man, ek is nog nie seker nie. Er is erg genoeg die rede om nie seker te wees nie. Vir wat doen julle sulke goed? Wat moet ek daaraan doen? As jy verwag, verwag jy. Trou met die tang. Ek sal trek. Want ek is bang. Ek wil nie met Jake sit nie. Maar jy loop lê daarom saam met hom. Jy ken nie vir Jakes nie. Jy ken hom goed genoeg om sy verstand te stuur. Wat wil jy nou doen? Trou. Nee, ek wil nie met hom trou nie. Wat kan ek daaraan doen? Wat sê Jakes? Jou vertel. Jy weet alles, hy maak sommetjies. Jy weet mos. Vloek. En dan sê jy dit nog. Weet maar, Maar Chokkie, wat moet ek maak? As dit so is. Ek wil nie met Jake sit nie. Hoekom het jy dan? Chokkie, man, ek kan dit nie meer vat nie. Ek moet weet. Vertel van ma. Nooit. Jy sal moet. Die ou lady het ook haar foutjies gemaak. Boetie, ek weet nie wie my pa was nie. Elke keer weer so raak, dan voeter jy daarmee. Hoekom maak jy so ek kan hom mos nie help? Here Chokkie, wat vir ons? Sorry. Boetie, as ek nou 'n kind moet kry. Dis nes ek. Ek wil dit nie so hê nie. Ek wou nie. Ek het maar te veel gehaat oor myself toe hulle by die skool uitgevind het. Madeline was 'n klein skinderbek. Die kind sou nes ek wees. Ek roep van ma. Ma. Ma! My kind. Maar nou niks se koopie, my kind. Timmy wil met ma praat, nie ek nie. Toe sê nou vir ma. Nee. Sê nou vir ma. Ek kan nie. Toe sê nou vir ma. Niks met die hele ding uit te by nie. Chokkie man, Wat is aan die gang? Timmy is hulle fix. Jake het maar gemors. Timmy my kind. Ek is nog nie seker nie. Dis nou 2 weke. Dis nog nie so lank nie. Wat gaan ons maak? Ag, miskien is dit nie so nie. Miskien het jy net 'n koue gevat of 'n trek op daai fiets. Miskien. Ag nee, my kind. Ma het jou mos nie groot gemaak nie. Ma het jou goed probeer grootmaak. Het maar. Het maar regtig. Het maar. Nee, my kind. Ma het probeer. Ma het so gedink. Met ou Giel in die huis. Met daai dun slaapkamermuur. Ma praat hard aan ma se slaap. Dink maar as die van kleins af gaan luister nie. Sjokkie, my kind. Ma moet nou nie na Timmy kyk nie. Waar kom sy self vandaan anyway? Waar kom ou Giel vandaan? Waar kom vir 'n simpele ou pensioentjie? Ma wil julle net met sekerheid groot kry. Ek meen julle moes klere hê. Ag nee, my kind. Ek word liewer by die skool om my klere gespot soos my ma. Timmy. Vra vir Timmy. Timmy keer al van sy 12 as dit almal dink sy's easy. Soos ma. Soos ma, verdomp, soos my ma, verdomp. Nou Chokkie. Jy sal met daai smeerlap moet trou. Jy sal Vrydag aan dat dronk net so ook so af en toe geneuk raak ook. Jy was stuck up. Jy wou beter doen as hierdie plek. Tog ek alright, die girl is reg met haar gesig sal sy hier uitkom. Nou sit jy met die grootste tang in die suburb se kleintjie. Nog een van die arme dondertjies wat in hierdie plek moet vergaan. Nou wat 'n voorbeeld het jy gehad anyway? Sjokkie, my kind. Het help nie nou om te jokkie nie. Jy gaan kleintjie kry. Jy sal met daai tang moet trou. Ek het jou geglo toe ons klein was. Saam gesit en speel het. Ons bly ander kan die spoor. Ma is getroud. Ek het saam met jou gehoop. Wou julle so graag. Ma moet vir haar vra. Sy wou die graagste uit die suburbs uit, maar sy was reg. Nou gaan sy vir haar vasknip. Was ek dan nou glad nie goed nie? Ek meen, was ek dan nou so sleg? Dis van ma wat ek wil wegkom. Dis van die plek af. Ma, ek kan nie met Jake trou nie. Ek wil nie hier bly nie. Ek wil nie hierdie lewe hê nie. Ook nie die mans nie, ma. Ek wil nie 'n man hê wat getrek huis toe kom. As hy huis toe kom. Met dwarsklappe en kleintjies. En 'n kwylery is hulle lus dit vir jou. Ek wil nie gaar wees op 30 nie. Weet maar, hulle weet nie van ons nie. By die werk. Hulle dink ons bestaan nie. Hulle lag as hulle van ons hoor of As hulle hoor waar ek bly dan weet hulle nie waar om te kyk nie. Ons maak hulle verleë oor ons. Hulle weet nie van ons nie. Hulle weet nie hoe ons leef nie. Dat ons voel nie. Hulle weet nie. Ek wil van gewet wees, ma. Ek wil nie vrek soos 'n hond nie. Ek wil van gewet wees. Ek wou so graag van gewet wees. Jou kans weggesmyt. As jy ooit 'n kat se kans gehad het. Chokkie, Alright. Ek is net jammer vir haar. Sy wou uit die nes uit. Sy was mooi. In die A-klas. Toe Chokkie loop nou. Maar met Timmy praat. My kind. Toe ma uitvind. Sy verwag jou. Sy ook party daar lus om van jou ontslae te raak. Maar toe jy kom, het ek jou lief gehad. Jy weet nie hoe leef 'n mens vir 'n kleintjie nie. Niemand weet nie. Net jouself. Jy het nie alleen wou hê dat jy moet uitkom uit die suburbs nie. Mooi meisies het swaar met mans, maar het daarom altyd 'n kans. Maar wou ook jy wegkom. Maar het ook gedink, my kind. Baie. Van hoe jy weg is. En gelukkig is. En so goed af is dit. Dat jy ons nie eens wil ken nie. Jy sal nou maar vir jou kleintjie, as dit so is, ook so dink. Dis 'n alleen pad, my kind. Veral omdat die kind dit nie verstaan nie. Timmy. Ekskuus vir die lewe wat ma jou ingehelp het. Ma, Here, ma is ook maar net 'n mens. En ma, ag my kind. Ma sal nie kla oor jy by Jakes geslaap het nie. Jy sien, Timmetjie. Jy sien, my kind. Ma weet, my kind. Ma weet. Silver Bowl. This colt is heavily fancied by his connections and stands at 2-1 tonight. Another horse that impressed me at Thursday's gallop was Highwayman. He's looking very fit indeed, and his jockey Yanni Trichardt. Look like vir my die lead light asseblief. Sure, Jockey. Thanks. My selection for the Silver Bowl is therefore first, Stop Press. Second, Highwayman. Third, Kipling. Telephoto, The Danger. Now, I'll just run through my selection for the complete card. First race, first, Hallelujah. Second, Spit and Polish. Third, Hope's Commodity. Second race, first, Jelly Bean. Thanks, Albertus. Skree sy brand, Chokkie. Right. Tiger Mountain. The third Wil race jy is koffie anybody's drink? guess. Marlowe and Marikana are very evenly matched, with only £8 difference. Nevertheless, my selection is first, Kamalo, second, Marikana, third, Flam. Het jy al gesien? Wat? Van haar. Jy weet, oor die moeilikheid. Weet jy ook al? Meer as 'n week. Wens dit was ek wat prentjies was. Praat ons oor dieselfde ding. Jy moes nie die ou gewees het. Jy raak reguit, hè? Loop stryd. Ek het al te veel ouens gesien vasdraai. Wanneer gaan jy sien? Sien hoe moet ek sien? Dis besimpeld. Ek dacht die het jou al gevra. Sy het gesê jy sal as sy jou vra. Want sy het nie gevra nie. Ek sal ook nie al vra sy. Maar natuurlik sou jy, dis dan jou suster. Suster of dan not, ek sal nie sien nie. Elke keer as hulle iets verbrou, moet ek dit reg sien. Sekerheid maak haar siek, Chokkie. Dag sy wou jy siek word. Maar Chokkie, jy sou iets moet doen. Sy's bang vir Jakes. Want almal hierdie straat is bang vir Jakes. Chokkie, jy kan nie toelaat dat Jakes haar sommer so vat nie. Hy wou haar nog altyd gehad het, nou met hierdie ding gaan hy haar kry. Jy sal moet sien. Ek sal sien help. Sien sal nie die kleintjie wegvat nie. Asseblief, Chokkie, laat sy net weet. Dis 'n vreeslike ding. Julle trek mens altyd na ding in. Ek kan nie help dat ek 'n vervloekse talent het nie. Waar ek hom het kan ander mense my maak soos hulle wil. Soos hulle lekker kry. Omdat ek iets het wat mooi is, wat ek moet vashou, moet almal 'n gemors daarvan maak. Nou ruig hom altyd in die ding hulle. Torring my gal los. Ek so moeg rondgeloop soos 'n ding met 'n los draadjie. So seer sla torring mag. En as hulle kry wat hulle uit jou uit torring dan is hulle nooit tevrede. So dit is altyd verkeerd. Wat hulle nie wou gehad het nie. Sot wat self niks kan doen. Hoekom sien hulle dan nie self as hulle beter kan? Ag, dit maak mens seer, man. Ek glo jou, Chokkie. So what? Ek is ook iemand. Ek verstaan jou. Jy verstaan. Wat weet jy van sien af? As jy iets dan van verstaan, is nou nie gelol dat ek moet sien nie. Dis maar net hoe Timmy so rasend is. Julle verstaan nie julle ding nie. Daar's 'n ding binne in jou. Ek meen in my. Nou. Die ding moet uit. Right, jy moet uit. Moet elke dik Tom en Harry nie die ding uit jou wil uitskeur nie. Soos 'n kleintjie. Jy moet hom kry of vrek, maar jy kan dit nie help nie. As hy uit is, is dit seer. Kan hulle jou kom krap. Hulle dommigheid krap in jou seer plek in die plek waar jy oop gebars het. Dit maak jou siek. Ek kan dit nie vat nie. Al die vou nie so giel. Ek krap self ook in my seer plek in. Dis nie dat ek in 'n dwaal is, as dit oor is, dan voel dit asof alles my skuld is, maar ek kan niks aan doen, niks doen, myself seer maak soos 'n verdomde aap, niks daaraan doen. Gereid. Ek dacht jy word mal. Almal dink jy's mal as jy van goed praat wat nie verstaan nie. En nou, Chokkie, ek het nie geweet dis so taaf nie. Mens moet meer vir die vloeke lieg as mens kan. Jy sê vir Jakes moet weglieg van Timmy af. Man, as ek kon sou ek. Kom ons doen dit, Chokkie, maak of jy sien Man, ek weet nie of ek kan. Of Timmy verwag of nie, lieg Man. vir hulle, lieg vir Jakes van haar. Hoe die hel moet ek 'n bosluis uit 'n hond se ding is uitlieg? Presies, Chokkie. Hoekom sê jy jy nie vir hom dis nie sy kind nie? Hy sê net jaloers. Ag toe, Jokkie. Ek sal sien. Regtig, sissie? Nee, magtig, ek sal sien wat ek sal doen. Hy brand, Albertus. Mens kan nie met die ding speel nie. Mens kan nie sommer met hom speel nie. En as jy die toekoms die kant op wil druk, draai hy teen jou. Brandtyd! Ja. Sit net die draad wat Rogiel so groot poot in die weerhom gehad nie. Wil jy vir Timmy sommer so vir Jakes gee? Ek wil nie. Met my sien mag ek nie. Ag, jy sal nie verstaan nie. Wag, laat ek werk. Dalk maak my nog bevoeterd genoeg om te lieg. Ag asseblief, Jokkie man. Vir wat my ding altyd so opref. Jy verstaan ook maar nie. Draad was gaar as jy wat ek so laat is. Laat met vyf oor ander. Ek verstaan beter as wie jy dink. Het jou chokkie lekker lekker dik nou vir die dop. Jy moet vir jou aankoop man. Die ding is nou goed so boetie. I don't wanna be a tiger. Tigers play for us. I don't wanna be a lion. Cheers, Jakes. Lion sit the cover of the night. I'll put a chain around my neck and lead me anywhere. Kom, wat se eetery is dit as die voggies gekom het? Die operators het gepy, Vrydag is Vrydag. En laat hier ons van dalle dekentjies bring. Nee, Jakes man, ek het moeilikheid. Ek sien nie hoe man het al die halfjack gepolish. Maar hier is niks voor Jakes. Ek het self my kappies gemaak. Hey, werk jy hoe lê op Vrydag gaan? Giel wil die ding aan Maandag hê. Net 'n kleintjie vir my, Jakes. Wat ons gooi vir jou lê die lekker dikke. Hey, hoe werk jy lê op Vrydag gaan? So op Johannes is skoon nie. Die handjies het al te veel dinge gedoen om skoon te wees. Maar ek sal altyd 'n bok vir laf. Jy moenie so van die dinge praat nie, Jakes. Dis maar net dat ek 'n bok is vir laf. Maak nie saak wat se laf nie. Laf is laf. En ek is 'n bok vir hom. Wel ek meen, wat het 'n man in die lewe behalwe juice en laf? Hey, hoekom werk jy hierdie op Vrydag aand as die juice hier is, hè? Waar vir Giel? Die ding moet help om my uit die moeilikheid te kry, Jakes. Wens my moeilikheid was so maklik om uit te kry. Wat 'n moeilikheid het jy, Jakes? Moeilikheid. Ons maak 'n kap 'n moeilikheid in general. Gee maar vir my nog 'n kleintjie. Jy moet nie van sulke goed praat nie. Hy Mary net haar pote opgetel het. Kom ons nie my masjien verloor nie. Ek het 'n mooie gedruk vandag, Jakes. Wag, ek wys jou gou. Hey. Kyk so, Jakes. Mooie gedagte. Wat is 'n huis sonder 'n vader? Wat is 'n vader sonder 'n huis? Net so bad, net so bad. Ek het vandag 3 verkoop. Ja, gooi maar. As ek hom nou môre kan slaan, die 15 is ek maandag uit die skuld uit. Ek het die perd, That's it. Speel hom my ou man, speel hom. Six of niks. Masjien of hierdie masjien, die kom Doomsday of hy kom nie, hy moet nie dat ons op mekaar wag nie, boys. Jixie wil 'n stukkie skink. En hy drink te vinnig. Vandag is jy weer siek, Giel. Hoe groter die ding, hoe vinniger slaat ons hom dood. Ou Jokkie nou net 'n shot wil sien. 'n Man moet seker te hê as hoe kuns jou brood wil weg. Ja, hy is reg voorsien. Ou Jokkie, vir wat help julle die ou balle nie? Bedonderd, hy gaan sien alright. Jy moet vir Jokkie los. Die kind is baie ongelukkig as hy so is. Is ook nie dat ek in die ou ballie vanaand so gelukkig is nie. Dis julle eie skuld as julle in die moeilikheid sit. Hy kan dit nie help nie. Hoe sal julle nie nou van Jake se moeilikheid weet? Wees jy maar versigtig, Jakes. Ek weet meer as wat jy dink. Maar los vir Jokkie. Het julle niks gemaak nie. Klaar, skoonma moeilikheid en die koel is nog eers behoorlik deur die kerkie. Jy vir Timmy in 'n fix? Jou ballie weet ook al te veel. Ek voel soos 'n vader vir hulle, Jakes. Hulle is nou nie vandag my eie bloedkinders nie, maar hulle het voor my oë groot geword. Ek is soos 'n vader vir jou. Dis nou wat die ou Ballie dink. Dis vir my al of die kinders anders voel. O Tjokkie, die ou Ballie sê hy is soos 'n papie vir jou. Ek meen eintlik Timmy. Julle moenie so maak nie. Julle moet verantwoordelikheid Die ou vandag. As my broek nou elke nag oor die ou lady se bedstyl hang, dan gaan ek nou nie oor die dogter se morrel spreek nie. Tjokkie, slaap die ou Ballie by jou ma of slaap hy nou nie by jou man nie? Shut up! Hy gaan sien alright. Dan moet hy net sien voor die tyd of ons môre toe maak. Nou moet ek jou Ballie sê. Jou sonnetjie waaroor jy so amper vir my getraai preek het, is ook nog nie seker nie. Die para moet nog praat. Ja, ek sal self 'n dingetjie wil weet. Wil ek dit Jokkie, wie jy nie sien nie. Ag, hulle kan sy eie perde speel. Ja, kom nou my ou, kom nou die ou Ballie het 'n hoe in nood, man, kyk kom so. Sinkie man. Ag, Hy is reg voorsien. Kyk hoe kyk hy. Hy maak al geel koppie is net so trots as daai pessie uit. Ja. My ou dingetjie ook nog iets vind. Jakes. Ek sê as 'n man net so ietsie kan weet van wat van vooraf kom, ek meen ek kan jou lyf reghou vir die ding. Wat nou vir my? As ek 3 keer na mekaar die regte perd kan slaan, dan is ek reg. Dan huur ek 'n bootjie om jou te groet. Ek meen dan is ek reg. Is dit so, man. Dan word ek pappie waar ek wil. En jy ken my, Jakes. As ek 'n man kan help, dan help ek hom. As jy kan help, dan help jy. Vir wat is ons in die lewe as ons mekaar nie kan help nie? Sê my. Ek sê jou. Nou, vir wat wil 'n man nie 'n ander man help nie? Kos hom niks, niks. Hy help hy nie. Liefdeloos, heeltemal liefdeloos, niks vir 'n pellie. Ek vra ou seentjie wat kry ek? Liefdeloos, ek sê jou. Jy laf of jy die laf een. Wat? Vat nou vir Vytjie. Hier is die meisiekind. Sy is gek oor hom. Daar is hy. Hy lyk haar sterk. En wat doen hy met haar? Wat doen hy met sy? Dis wat hy nie doen nie. So sê ek. Ek kyk hom nou al lank. Ek kyk hom al lank. Ek kyk hom met Vytjie. Vytjie is 'n lekker ding. Ek se bok vir vytjies. Hy het niks vir sy medemens hoor nie. Hy kan my help, maar hy wil nie. Hy wil plein nie help nie. Kom ons help hom 'n bietjie. Hoe help jy daai vent? Hy sê daai blerrie maroon gemors van hom aan die gang kom is verniet. Nee, man, ons stoot hom met 'n stukkie boom, dalk vat sy vision. O, Joey! Hoe lyk dit met 'n stukkie zolletjie? Ek het 'n lekker stukkie dwelm hier. Jy sien. Skoon bevoeterd. Jokkie my ou, ek praat met jou. Meu man. Hoeveel jare sien jy my nou so? Nee, is al 'n paar. Nou in daai span het jy gesien dat Jake se man 'n ding vra. Ek meen mooi en straight. 'n Ding soos kom rook 'n stukkie boom. Nee, jy het alright gevra, Jakes. Want ek jou ookie gepres het toe ek vra. Straight en netjies sit ek hom gevra. Right? Right. En die dik ding sê maar niks terug nie. Soos nou sorry my ou nie vir my nie. Of gee vir ons 'n stukkie dwelm daar so. Hy het niks vir ons oor nie. Kos hom niks anyway. Nou, as jy my so ken, my oue van daar, hoeveel van die goed vat op Jakes? Ek sal skoor speel met die lat. Jokkie my oue, roen nie vir jou. Jy wil 'n dingetjie weet. Right, ek wil 'n dingetjie weet. Right. Kos hom niks. Koste of nie koste nie. Hy weet nie wat Jakes moet die harre gatte maak nie. Nou toe Jakey gesê 'n stukkie boom en 'n stukkie sien. En nou sal dit wees soos ou Jakey gesê. Soos ek nou maar gemaak. Ons stap 'n stukkie nader en ons praat met die man in al die tale tot hy hoor wie het gepraat. Die ouwe van daar moet toch maar weet hy is 'n genooide. Wat soek julle? Ek kan die ouwe van daar kom haal 'n woordjie. Julle kry niks by my nie. Nou Toppie. Nou moet ons mooi met die man praat. Vat nou die blok en tackle. Of vat nou die jack. Ons moet half vir my of die man nie lekker lê nie. Ek dink mos nou so as hy nou so swyggend is. Ag man, los my net uit. Ek wil niks van julle weet nie. Ja, maar weet sal jy weet, jy sien nou, jy sien nou dinge. Man is 'n tang en 'n nobody en jy weet dit. Jy's low class. Waar's jou pa? Jy's 'n tang man. Julle al te lekker om maar 'n gat te trek. Die tang staan by die jack. Die tang vra jou 'n ding. Jy het al van die tang gehoor. Dinge soos dat die tang 'n man is wat lelike goedjies van homself hoor. En Timmy moes jou lank in jou my gestuur het. Jy's te low class vir haar. Jy praat dinge wat die tang nie wil hoor nie. Die tang gaan nie met jou praat nie. Die ding sal. Steady, Jakes. Hey, jy's 'n mal man. Dis my vrek maak. Hoor hoe blaas hy, is nog te veel bloed onder hom. Steady, Jakes. Wat sê jy nou toch in my oog? Suffelig wat die tang jou gee. My ou man gee die blok en tackle laat ons die man oor praat. Vang hom in die sangs en laat ons die engine uittrek. Die tang trek graag. Engine trek my uit. Trek hom nou so stukkie vir stukkie, dan lig ek so 'n bietjie aan die kar. Sien nie my ou, gee die latskere. Ek kom nou my ou ballie. Ek kom. Ja. Maak my los. Hom! Steady, Jockey. Steady, my ou. Los! Man, my voet! My voet daar! Jakes. My voet! Jakes, jy maak jou voet daar vas jou onder man. Julle kan nie sal nie weg. Julle sal met. Jakes, jongens, maar voor ons is moeilikheid. Gaan jou jongens maar. Jy moet so 'n bietjie hang. Anders lyk dit my hy word hier. Steady, Jockey. Ons kyk hoe lank hy hou. Ek glo nie hy hang te lekker nie. 'n Stukkie boom vir jou, ou Chokkie. Rol my uit, Jakes, my been wil breek. Woordjie van die gees my ou en ek massage hy been self. Jy sal betaal. Maak dit 'n lekker skiefie dwelm vir jou reg. Ek kan nie meer nie. Ek kan nie meer nie. Ek kan nie sien wanneer ek wil. Ek sal vir julle lieg. My uit. Jakes, man. Hou sy neus en gee kom uit by. Mag dan maar. Kom. Hy moet nou 'n bietjie saam die tang rook, man. As die tang sê rook. Rook die tang. Jakes, jongens, maar voor ons Nou pas jy wel hoor. Kyk vir nog 'n oeskie van die tang se pyp. Sit. Willem is goed vir die waarheid. Het word helder. Het word helder. Pad gaan oop. deur die pyn sien nie. Help my, ek wil sien. Hy sien, ek sal hom baie hy gaan sien. Die pad gaan oop. Ek kan nie deur die pyn sien nie. Hy kom, kom, hy sien. Help my, ek wil sien. Help. Help my, Jake. Oom, reg op. Nog 'n stukkie voor. Ek sien die paai, ek sien die paai. Gaan jy ek wil hoor? Ha, julle, kom gou. Joggie sien, julle moet gou maak, hy begin nou. Joggie sien. Och, my arme kind. Sst, ek gaan nou begin praat. Ek sien 'n muur. 'n Baksteen muur. Daar's 'n blom akkertjie. Dis voor Timmy se venster. Dis die akkertjie. Grond is mooi bewerk. Niks vuil goed nie. Daar kom 'n man na die beddingkie toe. Hy buik. Hy plant iets, dit lyk soos 'n saaitjie. Hy gaan weer weg. Ek weet nie, my kind. Sst, dis dalk 'n perd se naam. Hier kom hy weer. Dieselfde man. Hy is jonk. Hy soek iets in die akkertjie. Hy kry niks. Die grond is weer gelyk. Hy plant weer 'n saaitjie. Hy loop nou. Hier kom hy weer. Hy kry niks. Sst, kan Golden Acres wees 7 to 1. Hier is nou 'n ander man. Hy is ouer as die eerste een. Hy buik by die akkertjie. Hy plant 'n saaitjie. Hy loop. Is nie, Boetie. Hier is die eerste man nou weer. Hy is jonger as die ander een. Hy soek iets in die akkertjie. Waar hy geplant het, is die grond gelyk. Waar die ouer man geplant het, groei daar iets. Ja, daar sien hy dit. Hy is bly. Hy dink seker is syne. Tof is nou weg. Is nie, Boetie, is nie. Wie is die ou? Magtig. Wie is die ou? Hy het gelieg, Jakes. Wie is die ou? Jakes, dit beteken dalk iets anders. Ek sal hom uitfigure. Schuster het gesê hy sal lieg, maar ek sal hom uitfigure. Hy lieg, Jakes. Daar was net jy. Ek sal hom uitfigure. Jakes, onthou nou, dit beteken dalk iets anders. Nou stil as hy weer opkom, wil ek vra oor die perd. Ek sal hom uitfigure, my kalle, ek sal vir hom uitfigure. Gaan hy weer. Die perde. Saterdag. Third race. Turffontein. Ek sien 'n dam. Sanne. Daar's een Is die perde alright? Hulle kom almal by mekaar. Starting gate. Daar vlieg hulle. Het hulle nommers? Hulle is almal bruin. Daar's een vaal. Die vaal een vlieg by almal verby. Wat is sy nommer? Hy bly voor. Hy bly voor. Vale. Altyd nommers. Sit jy vir ons ore aan? Lieg, Jakes, daar was net jy. Jakes, dit beteken iets anders. Sst, begin hy weer. Die perde het hulle nommers. Ek sien die huis. Die perde het hulle nommers. Ek sien die huis. Almal is hier. Giel is hier. Timmy is hier. Jakes is hier. Ma is hier. Ek is ook hier. Ons kyk almal na die hek. Ek sien 'n man in die hek staan. Hy maak die hek oop. Ek gaan na hom toe. Hy is al bekend. Hy het 'n uniform aan. Ma bly staan. Giel hardloop weg. Jakes hardloop weg. Ek gaan na hom toe. Ek gaan na hom toe. Kom. Timmy. Ons gaan na hom toe. Kom, Timmy. Hy het ons kom haal. Kom. Tim. Hy lieg, man. Maar ek sal hom figure. Vader. Waar is die ration sheet? Kom, Jokkie. Kom saam met my. Toe maar, Auntie, ek sal hom vat. Kom. Oorlepa. Jokkie het gelieg, ma. Regtig, Jakes. Hy wil vir Jakes en hom Giel van ons af weglieg. Regtig, Jakes. Jakes. Het julle vir Jokkie gedwing om te sien? Het 'n bietjie boom gegee. Het gesê hy sal lieg. Dan weet ek nog nie. Die enigste fale is Nettie Tetty. 12 to 1. Outsider. Nie 'n kat se kansie. Ja, wat my meisie, ek is nog niks wyser as wat ek was nie. Hy het gesê hy sal lieg. Hy het alright, die perd kan nie wen nie, al trek hy aan 'n 5,5 pad. Tante laat ek 'n ding doen. Maar ek figure hom. Moet ek seker maar die kans vat? Hel, hy het ons belieg. Hy het so gesê toe Jakes hom 'n bietjie gedruk het om te rook. Giel. Ek wonder. Ek meen as Oorlepa terugkom. Na soveel jaar. Ek meen ek ken die man nie meer nie. Na al die tyd. Ek sal by jou staan, my meisie. Staan jy by my as ek my masjien verloor. Liefde is die grootste ding, my hart. Giel, sê nou so iets gebeur. Sal jy my nog lief hê? Ek sal jou altyd lief hê. Wag, laat ek kyk hoe lyk Jokkie. As jy nie gesien het, sit hy dalk sommer aan. Mens weet nooit met die goedie. Ja, mens weet nooit. Maar jy sal by my staan? Soos jy by my staan met my moeilikheid, my meisie. Dankie, Giel. Well, Giel serves you right. Die klein shyster. Mandjie het geweer as 'n skimmel. Hy het geweet van die skimmel. Just in case speel die odds. Speel die skimmel vir 'n wen, oor hulle pa vir 'n plek. Just in case, just in case. Geld op die skimmel. Klere in die tas. Jy speel hom just in case as die lewe daai. Moeilikheid is hoe agterder jy raak, hoe langer raak die odds wat jy moet vat. Hy het geweet van die skimmel. Jokie. Jokie. Jokie, hey. Middag, Vry. Middag, auntie. My arme kind. Hy lyk maar baie deurmekaar, auntie. Hy het altyd so swaar vas sien. Het hom gemaak sien. Ek weet nie, my kind. Kom, Timmy is binne. Ek bly maar nog so rukkie hier, auntie. Dalk val hy oor iets. Is jy baie lief vir hom, my kind? Ja, auntie. Net nie te veel nie. Te veel is net seer kry. Myne is te mooi vir seer kry, auntie. Mooier 'n ding is, hoe leliker breek hy, hoe seerder maak hy. Ek sien jou elke dag swaar kry oor Chokkie. Op jou ouderdom hoop 'n mens nog. Jy eintlik 'n seer kom die dag as 'n mens moet ophou op. Auntie weet meer as wat mens dink. Net op 'n tyd goed. Ek moes ook maar leer. Mens vergeet nooit die goed wat die swaar kry jou leer nie. Ek het nooit die goed geglo wat die mense van auntie sê nie. En wat sê hulle? Allerhande goed. Ek weet, my kind. Ons verstaan mekaar nou. Seker hoor ons nou eners voel. Die lewe is snaaks vir jy. Jy verstaan my nou, wat ek Chokkie se ma is. En hoor jy lief is vir hom. Maar kry jy hom nie, of trou jy met hom, dan praat jy oor 'n rukkie saam met die bure. Ag, toe maar my kind. Ons is maar almal so. Ek ook. Vy? Auntie, Het Timmy haar die stories baie aangetrek? sy praat nie daaroor nie, auntie. Sit dit seker diep. En Chokkie Vy? Net voor hy sien. En sy baie kwaad oor alles. Seker maar 'n ander soort liefde. Ek sit tussen die soorte, lyk dit my. Waar een seer maak, maak die ander een goed. Waar een bly maak, pyn die ander een. Auntie, Toe maar my kind. Bid jy maar dat jy dit nooit hoef te verstaan nie. Middag my meisie, Fytjie. middag oom Giel. Maar Giel. Ek wonder of al die moeite werd is. O ja, Hoe nou? Dink seker ook maar so en dan sou ek Waarvan seker nie praat dan- julle? Sommer. Hey, auntie. maar kyk of Timmy al wakker is. Goed, auntie. Hy is maar in 'n toestand. Ja, hy is stuk aan binnekant. Lyk my hy word maar so of hy sien en of hy lieg. Timmy sweer hoog en laag het gelieg oor die ander man. Sy lyk my die enigste een wat verseker kan weet. Maar hy het baie seer gekry. Hy moes iets gesien het. Daai perd kan nie wen nie, my lief. Jy moenie vir jou bekommer nie. Ek weet jy's bekommerd oor hulle pa. En oor Timmy. Oor jou ook. Ja, ek het groot moeilikheid. Maar ek het 'n goeie perd, as alles nou net regloop is my masjien al reg. Maar ek dink ek is reg, jy hoef nie oor my bekommerd te wees nie. En ek sal by jou staan al gebeur wat. Jy geld op die perd gee? Ek het al my geld op die perd. Op die skimmel wat Chokkie voorspel het. Die skimmel kan nie wen nie, my hart. Ek meen ek glo Chokkie lieg. Jy moenie vir jou bekommer nie. Giel. Sal jy by my bly? Maar my meisie, wat vra jy dan so baie? Ek sê mos ek het jou lief. En besides, al het hy nie gelieg nie, Giel Swart staan by sy meisie. Het jy geld op die skimmel? Oh, my meisie, ek het nou net vir jou gesê Ek vra maar net, want ek sien jou suitcase het nie meer stof op en jou twee beste pakke is uit die kas. Het jy daar gekyk? Ek meen in die suitcase. Ek meen ek kan die hele ding vir jou verduidelik. Los dit. Ek wil net vir jou 'n ding sê, Giel. Ek het 'n groot deel van my lewe vir jou gegee. So goed ek kon, en dis ook nie verniet nie. Want jy het my partykeer baie gelukkig gemaak. Het jy in die suitcase gekyk? Giel, ek kyk nie meer in suitcase nie. Glad nie. Ek weet jy het geld op die skimmel, Giel, maar Meisie, ek het nie geld. bly net by my, Giel. Meisie, jy moenie dat die goed so op jou vat nie. Ek kan die hele ding vir jou Giel, verduidelik. ek wil nie met jou redeneer nie. Mens redeneer tot jy blou word uit die so dinge, jy kom niks verder nie. Dit is net so of is nie so nie. Redeneer help nie. En dit sal ook nie help nie. Liefde is daar. Of hy's nie daar nie. Dis soos eerlikheid of slegtigheid, is daar of nie. Ek wil net sê, Giel. Ek weet jy verstaan my partykeer swaar as ek so praat. Maar ek wil net sê. Pak jou suitcase. Of los op, maak as jy wil. Ek wil net sê dat of jy nou hier bly of weghardloop en dan weer terugkom of lieg my oor kom hier bly ek. Ek gee nie om nie. Ek het te veel geleer om om te gee. Vra nie die hoekoms nie, maar bly net by my, Giel. Meisie, jy moenie laat die goed so op jou vat nie. Ek kan die hele ding vir jou uitmekaar haal as jy my net 'n kans wil gee. Ag, hier is hy ook alweer. Hoe sit meneer ons vandag? Hoe is dit, Jakey? Jakes. Laat lyk maar dik so by middag. hè. Hey, wikkie wikkie. Jakes, jy moet ophou met Chokkie. Dis jou skuld dat hy vandag so is. Als in die joint is Jake se skuld. Die ou lady moenie nou dik trek nie. Ek praat vandag net groot goed. Los jy net vir Chokkie uit. Wil jy Timmy sien? Ou lady is verkeerd hè. Seker verkeerde tyd. Wat gaan jy en Timmy maak? Is die ding waaroor daar gepraat moet word. hè. Ons sal die ou lady moet square. Nou waaroor jy vir ma square? Julle moet mos trou. Sal hom moet square vir 'n slaapplek. Jy meen julle wil ook hier kom bly? Na die troue my ou. Na die troue. Ons moet jou dingetjies onthou. Hoe lyk dit met jou nie van die dinge? Is dit die Jake se wat ek iets teen jou het nie? Dis 'n kwessie van plek. Ek meen waar? Chokkie slaap klaar in die lounge. Timmy het mos 'n kamer wat jy duf of een of twee daar slaap. Nikos? Hoor wie praat. Maar wil jy dan nie self huis op sit bietjie soort van apart wees nie? So tyd sal kom. Maar ek is nou 'n bietjie agter om die nuwe ein. En al die drank wat op die stoep uit gedrink is en so, hè, die ouwe verstaan. As jy maar met ma moet praat, ek weet nie of dit goeie werk sal afgee nie. Die ouwe van daar is ook maar net lief vir die ou as hy die juice aandra. Nee, Jake, Ja. jy vat my. Ek dink jy moet met ma praat. Ek roep haar. Roep vir Timmy op. Okay. Sê hy moet wegbly. Ai. Jou bliksem my lê verniet en ek moet die juice opsit en nou lyk nie die idee nie. Jy kort ook nog 'n bietjie regs. Die tang gaan vir jou nog regs. Hy wat so gee sê Giel moet nou net vir Timmy roep. Ek het net kom sê Timmy en die Antjie kom nou en ek het vir Chokkie kom haal. Dink jy miskien ek soek jou geselskap? Kom, Chokkie. Van die dik donder hier weg, hy het my amper skoon verkeerd gelieg. Jy moet net onthou jy het nog nie vir Timmy nie. Hy sê vir hom Giel my roep nie so lank nie. Jy moenie nou al begin neuk nie. Kom Chokkie, kom ons gaan soek vir Albertus. Hoor jy roep my. Mooi gevra. Moet nou nie moeilik raak nie. Waaroor wil jy praat? Jou lady wet. Waar jy met Timmy aangevang het? Mutual consent. Ek ken vir Timmy en ek ken vir jou. Ek ken jou soort maar te goed. Nou, is dit ook nie so dat ek die jou lady se soort ken nie. Moet nou nie laat ons mekaar staan en dik maak nie. Two of a kind, die ou lady ken my soort alright. Daar is 'n groot verskil tussen ons. Ons wat? Ons. Ons slegtigheid, my ou lady. Ons slegtigheid. Jy sal tog kan verstaan. 'n Bed is 'n bed, my ou lady. Dit maak nie saak wie kom saam. Dit maak saak. Dit maak saak hoe kom 'n mens in hom klim en met wie. Dit maak saak. Ons praat straight. Jy klim met die oue van daar in die bed. En ek saam met Timmy, nou wie's nou tops by die choice? Maar dis anders. Ag, wat kan jy van liefde af weet? Maar ek die inspring en oor ek 'n bietjie hoog het is, nou dink jy ou lady ek ken nie daai goed nie. My outsides is vir die ou lady nie te lekker nie, maar my insides is dalk dinge wat werk. Laf is laf. Ek het van die klas ding net soveel gesien as jy. Ons twee ken nie goed. Nou moenie laat ons mekaar staan en dik maak vir die onnodigheid nie. Wat wil jy nou eintlik hê? Dis nou wat die ou lady moet sê. Die trou of nie trou nie, die ken jy mos. Timmy sal moet sê. Sy is dinge wat in die moeilikheid is wat met jou moet saamleef. Om met my saam te leef is nie so kwaai nie. Timmy ken my, sy sal trou ry. Sy moet. As sy nie lus het nie, hoef sy nie. Ai, chick is lief vir Jake, sy sal trou. Solank jy net onthou sy hoef nie. Hey, ek sien 'n skuins ding kom as ek hom so hoor. Vir wat sal sy nie trou nie? En die ou lady hoef nie so te sukkel nie. Sy sal trou as die ou lady nou nie tussenin kom voeter nie. Hy laat sy kom, wat sy nou kom, wat sy kan praat. Voor sy dinge in die kop gepraat kry. Sy is lief vir my. Man. Sibyl was ook lief vir jou. Dink jy 'n meisie wat weet wat jy met Sibyl aangevang het sal sommer trou? Ag, hel, Sibyl. Sy ken jou storie met Sibyl. Ag, hel, Sibyl. Ek was 18. Sibyl was 'n ander nasie. Sibyl was as taaf as die kam. Ek het 'n bietjie rondgesjant, so wat. Ek was 18. 16 toe ons die strop omsit. Dink jy ek het nie groot geword nie? Lyk nie so nie. Nie na my jaar van nie. Ons die ou lady nou skielik so groot. Ek meen nou Giel en so is ook maar juvenile-rig. Giel mishandel nie vrouens nie. Jakes mishandel nie vrouens nie. Het jy al gesien as ek die ei en oop trek hierdie straat af hoe begin die cherries hulle jinkies rondgooi? Dis oor Jakes hulle mishandel. Liefde is anders. Ai, laf, laf, kom met jou guts. Ek dink nie ou lady se inside werk maar net 'n bietjie aan die sterk kant. Ek is nie soos jy nie. Dit moet jy uit jou uit. Nou hoor nou. Loop vra hierdie straat af wie se lekker los is. Hulle is jou almal sê. Hulle nominate net twee. Ek roep vir Timmy. Reply hoor. Jakes. Here man. Sy is my dogter. Jammer haar pa is nie hier om te help nie. Timmy, waarom wil jy praat? My meisie kan ek miskien help. Ek praat alleen met die kinders. Ek praat alleen met hulle. Jou bal het niks verloor nie. Kom, breek jou woord. Ek het vir Jakes gesê, ek weet alles. En as jy nie met hom wil trou nie, dan hoef jy nie. Lyk my die ou lady reken jy wil nie vir Jakes vat nie. Ek sê net sy hoef nie. Maar ma, Die ou lady lees die hele ding verkeerd. Sy dink jy smaak my nie genoeg nie. Ek sal die kleintjie self grootmaak as dit moet. Wat nou, die ou lady moet self hoor. Maar ek is nog nie seker nie. Jy kan wag voor jy besluit. Jy het geen gewag erin nie. Jy sien die ding jy moet nou praat, die ou vrou moet hoor. Dalk is dit nooit hier so nie. Trou, wat as trou natuurlik sy so. Dis nog glad nie so seker nie. Seker right, seker genoeg. Hey. Trou. Is al niks anders. Daar's baie wat gedoen kan word. Wat? Soos ek kan die kind grootmaak of ek kan aangeneem word. Jy meen my laat jy weg hè. Hoekom nie? Jy meen my laat jy sommer weg hè. Come again, ou vrou, come again. Jy ken nie vir Jake se, hy soek daai lady. Nou wil jy skielik 'n kind hê. Ek is so skielik, ek soek nog altyd 'n laaitie. Jy het jou kaas by Sibbel gehad. Los nou vir Sibbel, ek sê jou ek was 18. Julle sukkel oor Sibbel. Julle sukkel oor Sibbel, maar dit is hierdie ding. Hè. Is oor julle dink ek is 'n tang. Dis die ding. Die tang is nie goed genoeg vir ou ma se kinders nie. Daai broer van jou het gister so gesê. Nou is ek skielik nie goed genoeg vir julle nie. Die straat ken jou beter as vir my ou lady, maar nou is ek 'n tang. Nou wil julle my laat jy weg hê. Julle saam nog wragtig doodmaak ook. Hey, ek sal julle watch, ek sal julle wragtig geming gee. Julle maak nie my laatjie seer nie. Wat wil jy nou skielik met 'n kind maak? Jy kan nie eens na jouself kyk nie. Ek wil daai laaitie hê. Die ander mense het die kind nog 'n kans. Ek wil daai laaitie hê, gaan ander mense kry Jack se laaitie nie, ek wil hom hê. Ewe skielik wil jy hom hê. Dis net 'n manier om 'n tienie te kry. Ek val altyd af gehad, ek val Sibbel se tyd af. 'n Man moet 'n laaitie hê. Jack se ook insights. Dis my laaitie daai, ek wil vir hom hê, ek het hard getry vir hom. Jy het tog nie probeer om vir Timmy. Jy het dit as prins gedoen. Ek het getry, alright. Sommer Timmy. Prins, ek prins, ek wil daai laaitie hê, daai een. Laaitie is al wat hy het. Hy sit kind vas hier. Hy kyk boontoe na jou toe. Jy kan hom hand gee soort van. Right my billetjie, jy hoef nie te skrik nie, jou pappie is hier so. Dink julle nie ek is al dik vir alleen loop nie. Ek sand almal rond sodat hulle kan weet ek is hier. Right, Jakes, as jy so sê, Jakes, sou hoekom? Oor ek hulle rondsand, oor ek myself gebruik tussen hulle, that's why. Laaitie is die ding wat ek soek. Spus. Ek het nie geweet nie, ma. Hy sien is al wat by julle die dif maak nie gevang raak nie, maar nie by Jakes nie. Hy soek sy laaitie. Ek was ooit my pa se laaitie nie. 'n Laaitie dink hy sy pa se tang nie. Hey, Jy dink my pa se tang. Kom en laat ek jou reg sien. So my laaitie daai. Hoekom moet jy nie jou verdomde laaitie by Sibbel op hê nie? Ek het jou gesê Sibbel is 'n bitch. Die hele dorp is vol vroumense. Vir wat voete jy met Timmy? Timmy is klas. Jake se laaitie moet 'n klas maar hy Timmy is Jy klas. was daar nie eens getroud. Jy ook. Maar jy was nog met Sibbel. Ek sê Sibbel was 'n bitch, sy het my gespot. Sy het geweet ek soek 'n laaitie. Toe sy sê, "Right, maak my 'n kleintjie." En toe Ja man, toe draai ek lank af. En toe spot sy my. Sy het my gespot. Sy het gesê ek is nie 'n man nie. Sy het my gespot man. Nee, ek moet Sibbel. Natuurlik het ek haar gevoeter. Maar die een wat aan my laaitie vat, maak ek vrek. Gaan ou vrouens by my laaitie. Hy kom lewendig daar uit. Of ek 'n tang is of jy 'n tang nie, ek het 'n laaitie gemaak en hy is myne. Ek het nie geweet nie, ma. Nou weet jy. Wanneer is Prins? Jy het my niks eers gesê nie. Ek gebruik my kop. Ek sê jou net, dis my laaitie daai. Ek wil vir hom hê. Julle gaan lelike dinge sien as hy iets oorkom. Jy sal met my trou al sê jy hoeveel wat. Wil ek gaan loop? Jy loop nou te dam. Ons hoor wat koeksak het hom geveer. With Hope's Commodity, 6-1, and Lover's Leap, 4-1, Jy dink nie. second and third. The horses are nearing the gate now, so I'll just hurry through the results of the second. First was Mr. Justine's Geleer, Jakes. Ons hoor sit. Second, the 2-1 favourite Jelly Bean, and third, an outsider, Lennox, at 9-1. The winning jockey was Robertson. Robertson's tally for the year now stands at 37 wins, and he's moved into third place in this year's scramble for the championship. Now, positions drawn for the third are on the inside, Mr. Loebscher's Natty Tatty, the only grey in the race, jockey Van Roy, 12-1. Jockey begin Second, regkom, Mr. Cohen, Shut up. Glamwood, it's 5-1. race? Jockey Shut Becker. up. Third lane, Wat is Eva jockey se Wild, perd owner se naam? Mr. Gavin, jockey Natty Sprong, Tatty. odds 4-1. Shut up! Fourth lane, the favourite, Mary Connor. They're away! Outside lanes, Pilgrim and Kamala, and Kamala's moved out to the front, cutting the bend. Second, Flamwood, third, Evers Wiles. At the first furlong, still Kamala, with Flamwood and Evers Wiles moving up. Maricana's moving up. It's still Kamala by a length. Maricana moving up. Evers Wiles hanging on. First Kamala, second Evers Wiles, third on the inside, Maricana. Maricana moving up as they come into the straight. Maricana still moving up with Kamala in front. Third now, Evers Wiles with Natty Teddy moving out for a bit. It's still Kamala and Maricana. Kamala and Maricana with Natty Teddy coming in on the outside. Kamala with Natty Teddy. Natty Teddy in second place now. Maricana third. It's Kamala with Natty Teddy. It's Natty Teddy. It's Natty Teddy with Kamala. It's Natty Teddy with Kamala and Maricana in third. It's Natty Teddy by a neck. Kamala second. Maricana third. And as far as I can make out, Eva's Wild's in the fourth position. So the outsider, Natty Tatty, has won the third at Turffontein with the... Bitch! Dis nie waar nie. Dis nie waar nie. Wat is nou waar, Giel? My masjien is alright, my meisie. Jy het hom geglo? Net vir die veiligheid 'n wendjie gevat. Maar ek ken hom nie meer nie, dis 20 jaar. Giel, My meisie, Giel, jy moet by my bly. Ek ken jou. ek staan by jou, my meisie. Giel, jy moet nie weggaan nie. Nee, my meisie. Nie loop nie, Giel. Nee, my meisie. Bitch! Dis nie waar nie, het gelieg, is nie waar nie. Jakes, ons weet nie waar hy gelieg het nie. Dis nie waar nie. Hy het gelieg, Jakes. Hy het gelieg. Dink julle ek is dik? Dink julle ek hoor julle lê al hele middag? Maar dit is nie waar nie. Ek weet dit is nie waar dink nie. jy ek kan dit nie figure uit? Dink jy ek kan nie hoor as 'n bergberg wen nie? Is nie. Sê vir my, jy het gelieg man. Ek weet nie. Asseblief, Boetie man, sê vir hom jy het gelieg man, Boetie. Ek weet niks meer. Wie is die ou? Hy is te dik om jou uit die ding te lieg. Wie is die ou? Jakes, Timmy is al een wat Timmy weet goed genoeg, sê jy weet wie is die ou. Ek gaan daai jou reg sien. Maar Jakes, Dis een van daai dandies by jou werk. Een van daai gladde goed wat jou moet laat slap karre daar aan die ander kant by die flats moet aflei. ek sê geen ander man het van my. Here Boetie man, sê jy het gelieg. Môre, maandag laat ek by jou werk eet. Jy moenie werk toe kom nie. Die tang op sy eie en moenie sê gevreet by jou glaskantoortjie wees. Maandag is ek daar, girlie, dan kom ek aan jou by die werk uithaal. Jy moet liewer die werk. Jy sal wragtig nie weer gooi nie. Die tang moet mos nie werk toe kom. Ja, ek weet nou hoekom hoor jy moet die dandies rond lê. Maandag is ek daar, girlie, dan kom ek aan jou by die werk uithaal. Maandag. Die tannie, hulle sê jy uitgooi. Jy skaam vir jou tang, maar sien dit. Jy het nie die guts. Jy het nie die guts om te kom maar kom my tang. Jy het nie die guts om te sê jy's crazy oor 'n low class bastard nie. Jy het nie die guts om te sê hoe jy Saterdag gaan in die tang gegryp het. Ek sal jou daar loop uithaal. Die tang sal jou nie los nie. As ek jou nie kan kry nie, nee, dan nie. Jy is klaar. Jy is myne. Ek sal die bitchheid uit jou uitvoeter. Jy sal my nie kry so sibbel nie. Jy het nie rondgeloop nie. O, Boetie man, sê vir hom. Alles my skuld. Hoor jy, Jakes? Dis die easy, my girl, is die easy. Toe ek gedog het jy sou right so jy weggekom het. Maar ek het jou gefigure. Jy het vir jou ander mans loop soek vir sibbel. Ja, jy's net sibbel, jy's net jou ouma. Ek is nie soos ma nie. Timmy. Ek is nie so nie. Ek was nog nooit soos ma nie. Timmy. Asseblief, Jokkie, sê vir my ek is nie soos ma nie. Dis alles my skuld. Asseblief man, sê ek is nie so nie. Timmytjie, my kind. Maar ek is anders as ma. Jokkie het gelieg, ma. Ek het nie rondgeslaap nie. Timmy. Ek is nie so nie. Timmy. Wat op, Timmy. Nie nou staan mekaar op jazz hoe goed julle is. Loop, Jakes. Hoekom sal ek loop? Loop. Loop laat die class girls mekaar kan staan en vertel hoe goed hulle eintlik is. Ek loop not a damn. Ek wil weet wie se lyk is daai. Ek laat nie weer 'n sibbel op my trek. nie. Loop, Jakes, ek sal die polisie roep. Loop roep hulle. Vy, haar roep vir Sarge. Laat hulle loop. Ons sien wie se klaar met wie. Julle is sleg, man. Julle is altyd slegter as hierdie tang. Loop asseblief, Jakes. Wat soek jy hier? Justice. Justice. Was dit Justice toe jy my sommer so as prins in die moeilikheid gebring het? Jy het nog nooit 'n ding vir my oorgehad nie. Ek het laf gehad, lots of Jy laf. sou nie vir my gehad het nie. Jy soek net 'n klaas ma vir jou laaitie. En nou weet jy glo dis joune nie. Is jou broer wat die waarheid sien. Heb jy weg van my af. En jy wil my met die kind. Met die aspris wil jy my vasmaak aan hierdie nes. Jy wil my in 'n semmie stop om daar te lê en kleintjies kry soos 'n sog. So what? So what is wat jy vir my omgee? Jy het my aspris in die moeilikheid. Sekkie. Is jou dandy. Daai ou wat ek gaan soek en kry. Jy sal hom nie kry nie. Dan sê jy dit self. Jy het dit nie gesien nie. Jy het. Asseblief, Boetie. Sê het gelieg, Boetie. Sê ek is nie sleg nie. Sê ek is nie soos ma nie. Ek wil nie hê hulle moet dink ek is so nie. Asseblief tog iemand sê hom. Wie is die ou? Alles my skuld. Wie is die ou? Dis jy het gelieg, man. Hoe biet ek het jou gevee? Moet jy ou vrek praat? Wie is die ou? Los my. Ek is siek vir jou. Ek is siek vir jou rondgooi. Wie is die ou? Nee! Los my. Ek was te bang vir jou. Ek is nie meer vir jou bang nie. Maak my vrek. Ek trou nie met jou nie. En jou kleintjie sal ek reg sien. Loop. Ek het genoeg gehad van jou. Van die suburbs. En van ma. En van die hele blerriesbol. Loop. Ek wil nie 'n tang hê nie. Maak my vrek. Jy sal my nie hier hou nie. Ek gaan na die dandies toe. Ek kan kots van julle almal. Jy's 'n tang. 'n Tang. 'n Tang. Ek sal nie los nie. Nee, nee. Die bitch vir jou nie, nee. Bitch sal my vat. Hoe jy dink ek's 'n tang, dink jy ek het nie insig nie. Sê vir my tang. Jy het nie tang gesê toe jy by my lê nie. Dink jy ek is nie laf nie? Dink jy ek is nie geworry oor daai dandies? Dink jy ek is nie gevoel oor jou nie? Ek voel, man. Al is ek jou vrede jy skreeu of jou oë se swart groot word van die vryding. Al ek voel ook, man. Dink jy mens, hy het nie geskree as ek dink jy lê daar op die dandies nie. Ek sien nie vir die dandies nie. Okay. Stuart! Los my kind! Stuart! Gee nie met my aan, gaan nie meer doodmaak! Stuart! Kan nie weg van my! Giel! Sorry my meisie. Giel! Sorry man, sorry my meisie. Giel! Giel! Chucky! Chucky, help! Stuart! Jesus! Stuart! Chucky, help! Chucky! Chucky! Jakes, help asseblief! Chucky! Daar's jou laf!